Goeiedag, welkom terug, oordenking tyd, en waar jy ook al is, ek is bly het hierdie tyd uitgevat, en dat jy nou hierdie kyk, of het op jou selfoon of jou rekenaar is, by die huis of by die kantoor, ek is bly hier saam met ons hier volgend. Johannes 20 vers, ek is jammer, Johannes 21 vers 4 tot 6, toe die son begin kop uitsteek, staan Jesus daar op die wal. Die disciples was natuurlijk salig onbewus daarvan dat het Jesus was, en toe, roep Jesus, het julle enig iets gevang? Nee wat, roep hulle terug. Gooi die net daar rechts van die skuit uit, daar is vis, kom het van Jesus' kant af. Hulle maak toe so, die net was toe so vol vis, dat hulle dit nie in die skuit kon kry nie, dit was te zwaar vir hulle. So wat hier gebeur is, Jesus het opgestaan naar die dood, die disciples het teruggegaan naar hulle ou leven toe, van hulle weer vissermanne geword, en hulle is bezig om vis te vang, het recht hierdie nacht geen vis gevang nie, kon niks vang nie. Jesus stap op die strand, en dan skryf hulle, hoor, het julle al iets gevang? En hulle sê nie nog niks. Hulle besef nie, dis hy nie. En dan sê hy, gooi die net aan die andere kant uit. Nou, dit klink na een simpel ding. As ons nie hierdie kant van die boot iets kon vang, wat is die kans dat ons aan hierdie kant van die boot iets gaan vang? Maar Jesus doen, sê dit, en hulle is gehoorzaam. En dan vang hulle hierdie macht om vis, en hulle besef, hier is Jesus. Nou, vandag is daar iets, en miskien in die laatste week, of in hierdie tyd van jou leven, wat Jesus van jou iets vra. Wat hy, eerstens vir jou vra, het jy al gekry wat jy wil, en jy sê nee. En dan sê hy vir jou, doe niets anders. Maar iets wat baie keer vir my en jou onbenullig klink. Hoe kan het nou een goeie ding wees om kerk toe te gaan? Hoe kan het nou iets anders bring net om Bybel te begin lees? Hoe kan het iets anders wees net om saam met my gesin te begin bid, of bykie vroeger werk toe te gaan, of net op tou koffie drink, of wat ook al, iets eenvoudigs. En jy denk, wat so goed kan het bring? Maar eindelijk wat Jesus net wil doen is, hy sê, wees net gehoorzaam met my. Ek kan enig iets vir jou gee, enig iets doen, maar as jy gehoorzaam is, dan gaan dinge vir jou verander. En vandag is daar iets wat God jou nou roep, wat hy jou net vra om gehoorzaam te wees, en dan lyk het hoe onbenullig, wees gehoorzaam. Want jy gaan die vrug werp, jy gaan net te vol vis hê, en jy gaan God prys hou oor. En mense gaan jou leven kyk en dink, hoe het jy het gedoen, en ons gaan kan getuig, dis God wat hierdie wonderwerke laat gebeur, en dis gehoorzaamheid wat dit teweeg bring. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat jy vandag na ons kom luister, dankie dat jy eers kom vra, hoe gaan het met ons, en as ons sê nie, het gaan nie goed nie, ons het nog niks nie, dan kom gee jy een oplossing. Maar eindelijk wat jy vir ons vandag kom vra, is vertrouw my. Kom vertrouw my, en al klink het hoe onbenullig, al klink het hoe eenvoudig, doen het net. Al is het, hoor jy, gaan keier net by daardie broer, of by sister, of gaan keier vir daardie vriend, of tel net die telefoon op, of stuur net 'n boodskap, of wees net 'n bietjie vroeër op kantoor, of wees net op kantoor, of wat ook al, klein goedjies, en dan kom hierdie nette vol vis, en dankie dat jy ons seën daarmee, in oorvloed. Here, jy gee nie net klein bietjies, nie, is altyd in oorvloed, so ook jy liefde is in oorvloed, en mag ons vandag in gehoorzaamheid optree, wanneer ons weet, jy roep ons, en jy praat met ons. Mag ons luister en optree onmiddellik, soos jy dit van ons verwag. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Sterkte met hierdie dag, en jy weet waar Jesus bezig is om vir jou iets te vra en te sê, gaan doen net dit, ietsie anders, ietsie eenvoudigs, maar daai gehoorsaamheid gaan vir jou net te vol vis bring. Baie sterkte, geniet die dag, tot ziens.